Matteus hoofstuk 2, die wyse manne uit die ooste. Vanoggend toe sê ek vir my vrou, ek voel ek het 'n woord, maar in die lig van die boodskappe die afgelope tyd is ek oortuig dit gaan uitpas uit wees. Maar weet jy, die gees van die Here is nooit uitpas uit. En treffend, selfs gedeelte, en ek wil dit graag vir u lees. En toe Jesus in Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem aangekom en gesê, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien en gekom om hom hulde te bewys. En toe koning Herodes dit hoor, was hy ontsteld en die hele Jerusalem saam met hom. En hy het al die owerpriesters en die skrifgeleerdes van die volk by mekaar laat kom en by hulle navraag gedoen waar die Christus gebore sou word. En hulle het vir hom gesê, te Bethlehem in Judea, want so is daar deur die profeet geskrywe. En jy, Bethlehem, land van Juda, is volstrek nie die geringste onder die vorste van Juda nie, want uit jou sal 'n leidsman voortkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Toe het Herodes die wyse manne in die geheim geroep en hulle na die tyd van die ster se verskyning uitgevra. En hy het hulle na Bethlehem gestuur en gesê: "Gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie. En as julle hom vind, laat my weet sodat ek ook kan gaan en hom hulde bewys." En nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek. En kyk, die ster wat hulle in die ooste gesien het, gaan voor hulle uit tot hy kom en bly staan bo oor die plek waar die kindjie was. En toe hulle die ster sien, het hulle hom met groot blydskap verheug. En hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria, sy moeder, gevind en neergeval en hom hulde bewys. Daarop maak hulle hul skatte oop en bring vir hom geskenke, goud en wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n goddelike waarskuwing ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad na 'n land teruggegaan. Tot sover. Ek wil graag aan u as 'n teksvers vers 11 voorhou. En hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria, sy moeder, gevind en neergeval en hom hulde bewys. Tot sover. Nou, dis baie keer moeilik om die Christus van Kersfees in die Kersgety te vind. Alles om ons is so sekulêr. Selfs as jy met die klein kindertjies praat, ek het nou by 'n Kersboom die opening waargeneem en jy vra vir daardie klein kindertjies waaroor gaan dit, dan is daar klomp wat sê dit gaan oor persente. En 'n mens mis die punt, dit gaan oor Jesus. Is dit nie wonderlik? In hierdie gedeelte vind ons die wyse manne, maar hulle het Jesus gevind. En ek wil vir u sê, die tyd, glo ek, wat hulle die Here Jesus gevind het, was heel moontlik net so besig as ons Kersgety. Ons glo die Here Jesus is rondom in die loofete fees gebore. Dit was 'n besige tyd in Israel. Tog hierdie manne vind die Here Jesus Christus. Nou ek wil graag vir u vra, as ons nou na vers 11 kyk, wie is die betrokke partye wat ons hier vind wat die Here Jesus Christus by sy geboorte teenwoordig was? In die eerste plek was dit die wyse manne. Wie stem saam? Hulle was daar. Ons lees dit. Die tweede plek, Maria. Hulle het Maria ook daar gevind. Ek dink daarmee saam kan ons sê, Josef, sal jy met my saamstem? Nou, ek wil nog 'n gedeelte bybring. En of hulle werklik op dieselfde tydstip by die Here Jesus aangekom het, weet ek nie. Die Bybel sê dit nie. 'N Sekere deel in my wil twyfel, want Matteus maak nie melding van hulle nie, naamlik die herders. Nou, daar kan 'n rede wees hoekom Matteus nie melding maak van die herders nie, want 'n herder in Israel was in terme van sosiale status op die heel onderste trappie van die leer. Hulle was die laagst betaalde beroep.
In terme van eerbaarheid was hulle verdag gewees en kon 'n herder nie eers in 'n reg in 'n hof getuig nie. Sy getuienis was maar verdag gewees. Daar's baie redes daarvoor, so dit kan wees dat Matteus wat skryf aan Jode besluit het om dit uit te laat om een of ander rede. Terwyl Lukas wat skryf aan die Grieke nie 'n probleem gehad het om die verhaal van die herders te vertel nie. Hoe dit ook al sy, daar is 'n paar partye wat die Here hier wat die woord van die Here melding maak wat teenwoordig was. Ek praat nou nie van Anna en Simeon wat hom in die tempel gekry het, maar in die huis. Maak die Bybel van hierdie partye meld. Nou wil ek u vra, watter partye het die verste gekom? Die wyse manne. Wie stem saam, die wyse man? Ek wil vir u sê die party wat die verste gekom het was Jesus. Want hy het sy hemelse heerlikheid verlaat. Hy kom neem die gestalte van 'n dienskneg. By verre is hy die een wat die verste gereis het tot in Bethlehem. Nou ja, en dan tweede in terme van mense, die wyse man. En daarna Maria en Josef. Hulle kom uit Nazareth uit omtrent 85 na 90 myl tot in Bethlehem. Kon nie 'n gemaklike reis gewees het nie. En dan natuurlik die herders. Nou, die herders in hierdie omgewing het omgesien na skape wat in die tempeldiens gebruik word en hulle het geweldig baie skape geoffer, veral tydens Paasfees. En dit was baie keer baie groot troppe gewees en hierdie troppe het hulle oor die algemeen probeer om nie te naby aan die woongebiede te laat wei nie as gevolg van die reuk en 'n paar ander goed. So ook hulle het 'n afstand gehad wat hulle moes aflê om teenwoordig te wees. Feit van die saak is, almal hier teenwoordig het een ding in gemeen. En wat is dit? Selfs Jesus het dit in gemeen met hulle. Hulle moes beweeg. Hulle moes reis. En ek wil graag met u vanaand praat rondom hierdie tema. Partykeer as jy Jesus wil vind, moet jy beweeg. Dis 'n konsep, dink ek, wat ons in die Nuwe Testament gereeld kry. En kom ek sê dalk net dit. Beweeg beteken nou nie, jy moet kyk hoe ver kan jy ry of loop of so nie, maar ons gaan in vanaand se boodskap in elkeen van hierdie partye sien dat daar was 'n beweging wat plaasgevind het op nie net in terme van waar hulle fisies was maar ook in hulle binneste daar 'n beweging plaasgevind. En as u en ek ook die ware Christus van Kersfees wil vind, is dit dalk ook nodig dat daar 'n beweging sal plaasvind. In die Nuwe Testament skryf Paulus aan Timoteus byvoorbeeld. Hy sê vlug vir die begeerlikheid van die jonkheid. Jaag. Wat sê hy? Beweeg. Hy sê jaag na geregtigheid, geloof, liefde, vrede saam met die wat die Here uit 'n rein hart aanroep. Sien daardie gedeelte begin, dan begin hy in vers 20 van 2 Timoteus 2. En dan sê hy in 'n groot huis is daar nie alleen voorwerpe van goud en van silwer nie, maar hy sê ook van hout en erdewerk. Sommige tot eer, ander tot oneer. Hy sê maar as iemand hom hiervan deeglik reinig, sal hy 'n voorwerp wees tot eer. Heilig, bruikbaar in die hande van die Here. Maar weet jy om bruikbaar te wees en is die boodskap in daardie gedeelte vra dit wat? Beweging. Timoteus, vlug vir die begeerlikheid van die jonkheid. Jaag na geregtigheid. Ek dink aan Paulus wat in Filippense 3 vers 14 kom. Hy sê maar een ding. Ek vergeet die dinge wat agter is, ek strek my uit na wat voor is. En dan sê hy, wat doen hy? Ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God wat daar in Christus Jesus is. Hy sê dit ook vir Timoteus in 1 Timoteus 6. As ek dink is in vers 13 of in vers 11 waar hy sê, maar jy, man van God,
Vlug van hierdie dinge af weg, as hy praat oor geldgierigheid. Jaag na geregtigheid. Daar moet in ons lewensbeweging wees. Weet jy, ek, dit lyk vir my of daar 'n parallel is tussen die eerste koms en die tweede koms in die Bybel. Nou kom ek sê net vir die hoekom ek so sê. Danksy die Grieke, met sy eerste koms was daar 'n gemeenskaplike taal, naamlik Grieks. Dit het gemaak dat mense mekaar kon verstaan. Is daar in ons dag 'n gemeenskaplike taal? Verstaan mense mekaar weer? Die taal van die Antichris, Engels. Ek kan vreeslik goed Engels praat, daar's twee woorde wat ek nooit verkeerd uitspreek nie. Coca-Cola. En Grieks. Die tweede ding, in hulle tyd, danksy die Jode, was daar 'n baie sterk messiaanse verwagting. Hulle het 'n koning en 'n koninkryk verwag in Israel. Weet jy, ons lewe weer in 'n dag, as mens dink rondom die jaar 2000, as ons dink aan die terugkeer van die Jode, is daar weer 'n sterk wederkomsverwagting. En het u 'n sterk wederkomsverwagting? Amen. Amen, ons moet dit ook hê. En selfs toe ons in Israel was, as jy by die klaagmuur staan en jy draai om, dan was daar in Hebreeus teen 'n muur geskrywe, prepare for the coming of the Messiah. Daar is weer 'n verwagting. As ons dink aan die Romeine, danksy die Romeine was daar paaie wat die bewoonde wêreld aan mekaar verbind het. 200 jaar terug, hoe lank het dit gevat om hier vanaf Kaapstad toe te trek? Dink so 3 jaar met 'n ossewa. Min of meer, ek dink nie ek swer uit nie. Hoe lank vat dit vandag? As jy 'n kar ry, 16 ure. Een keer met ou gepraat dat dit 9 ure gedoen het. Nou ja, ek weet nie of die Here die Here se goedkeuring sou wegdra nie. En of ek weet dit sou nie die Here se goedkeuring wegdra nie. En as 'n mens dink aan 'n vliegtuig, vandag kan jy binne 2 ure onder in die Kaap wees. Daar is parallelle tussen die eerste koms en die tweede koms. Maar weet jy ook wanneer dit kom by hierdie gedagte dat ons moet beweeg, is dit nie treffend dat met sy eerste koms almal teenwoordig moes reis. Almal moes beweeg. Weet jy, as ons in ons dag die eindtyd lewe, dan dink ek is dieselfde by uitstek weer waar. Ons ken die gedeelte in Openbaring 18 vers 4 waar hy sê, ek het 'n ander stem uit die hemel gehoor wat sê, gaan uit haar uit my volk, sodat jy nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. En hy praat oor Babylon. Daardie stad wat die Here gaan verwoes. Dit gaan oor 'n stelsel, dit gaan nie net oor 'n dorpie nie. Ook in die eindtyd wil die Here vir my en vir jou sê, dit het tyd geword dat u en ek sal beweeg. So, wat moet beweeg? Beteken dit ek moet fisies beweeg? Is dit moontlik om uit die wêreld uit te gaan? Dit is feitelik onmoontlik en ek glo nie dis wat die Here wil hê nie, maar dit wat Paulus vir Timoteus skryf, vlug vir die begeerlikhede van die jonkheid, die beweging, se beweging aan die binnekant. Net hierdie beweging sien ek ook in die betrokke partye. En ek wil graag na elkeen van hulle kyk. In die eerste plek, die wyse manne. Dink daar moes in hulle gedagtes, iewers in hulle lewe, 'n beweging plaasgevind het. Hulle gedagtes moes beweeg van ons is gefokus op die aardse dinge, nadat hulle fokus op die hemelse dinge. Wat hou hulle dop? 'N ster. Weet jy, ek dink die beste illustrasie van hierdie waarheid, dat daar 'n beweging in hulle gedagtes plaasvind, van aardse dinge na hemelse dinge, is as jy hulle vergelyk met Herodes. Ek wil hê jy moet 'n bietjie mooi dink oor die wyse manne. Wat het hulle, dalk was hulle Jode, soos ons vanoggend gehoor het, dalk was hulle konings, maar wat het hulle te doen gehad met 'n koning wat gebore is in Israel? Niks. Sou die reis hulle iets kos na Israel? Ja, natuurlik. Dis nie net 'n reis wat hulle geld sou kos nie. Dit sou baie keer was dit ook 'n reis wat
waaraan sekere gevare gekoppel is. As hulle uit die ooste uitgekom het, het hulle heel moontlik van Jericho af Jerusalem genader. En u ken die gelykenis van die barmhartige Samaritaan wat die rowers oorval is. En is gewoonlik op daardie pad wat jy in neerdaal in die Syro-Afrikaanse Sinkdal. En daardie was daar klowe gewees. En dis waar daar rowers was. Dit was 'n reis wat gepaard gegaan het met sekere gevare. Sou hulle iets kos, het sou hulle geskenke gekos het? Wat sou hulle daaruit kry? Het hulle iets huis toe gevat? Hulle moes nog met 'n ander pad terug. Weet jy, daar is sekere dinge wat nie aardse waarde het nie, maar hemelse waarde. Weet jy, en hierdie manne was bereid om aardse goed te verruil vir 'n hemelse realiteit. Daar moes iewers in hulle gedagte 'n skuif plaasgevind het, 'n beweging. Ek is 'n bywoner op hierdie aarde. My lewe hier is van verbygaande aard. As jy langs Herodes en die manne in Jerusalem neersit, hier kry jy mense. Het hulle die wyse manne geglo? Ja, Herodes het hom, hulle so geglo dat hy die babatjies doodmaak. Hy het geglo, ja, die Messias is gebore. Het hulle beweeg? Het hulle hom gaan soek? Nee. Weet jy hoekom nie? Want wat hulle gesien het, is nie 'n Messias, 'n Jesus wat hulle lot kon verander nie. Nee, wat hulle gesien het, is 'n Jesus wat hulle genot en hulle gemak in die wiele gaan ry. Hier's Herodes. Hy's 'n beheer. Hy's 'n koning. Hy's 'n heerser. Al die dinge is in plek. Laaste ding waarvoor hy nou kans sien, is die ander koning opstaan en hom van sy troontjie afstoot. Man in Jerusalem, as jy dink aan die hoë priesters, is Herodes wat hulle die reg gegee het om weer te bly van die tempel en die tempelberg. Vir baie van hulle was dit 'n redelike wins, nie 'n redelike nie, 'n baie winsgewende bedryf gewees. En hulle was skatryk. Skielik hoor hulle maar, nou is daar sprake van 'n ander koning. Jy sien, hulle gedagtes het gesentreer rondom die aardse dinge. Gaan vra 'n bietjie vir Lot se vrou, wat gebeur wanneer 'n mens besig is en jy dink al wat in hierdie lewe tel, is die dinge wat hier onder om jou aangaan. Iewers in hulle gedagtes het daar 'n skuif plaasgevind. Weet jy, ek sien hierdie skuif in Paulus se lewe. Hy sê in Filippense 3 vers 7, hy sê wat vir my wins was, het ek om Christus wil skade gehad. Hier is 'n man wat die ewigheid in die oog gekry het. Hy sê, ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van my van Jesus Christus my Here, ter wille van wie ek alles prysgegee en as drek beskou het om Christus as 'n wins te verkry en in hom gevind te word. Hier is 'n man iewers in sy lewe het 'n skuif plaasgevind, daar het 'n beweging plaasgevind. Hy het hierdie lewe en die dinge van hierdie lewe gesien vir wat dit is. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, ek strek my uit na wat voor is. Ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God wat daar in Christus Jesus is. Is dit nie hartseer dat Kersfees by uitstek aan ons illustreer hoe vas mense is in aardse dinge? Waaroor gaan dit? Geskenke. Dinge. Eers ek daar deur die mall stap, deur daai winkels, dan kan ek nie glo dat hoeveel van die goed wat daar staan het enigsins waarde. Ek praat nie eens van ewigheidswaarde nie. Ek kan nie dink waarom sal jy meeste van daai goed wil koop. Ek kan nie glo besigheid wat sulke goed verkoop maak geld. Nêrens word ons materialistiese uitkyk so onderstreep as in hierdie tyd. Weet jy, nêrens is daar 'n tyd wat ons so nodig het om ons gedagtes te skuif van die aardse na die hemelse as in hierdie tyd nie. Want die mense wat hom gevind het,
Daar was 'n beweging in hulle gedagtes, in hulle harte. Is daar 'n beweging in jou hart? Weet jy, die tweede beweging wat ek ook in hierdie wyse manne sien is, is seker die, ek dink die grootste, of iemand het een keer gesê, die grootste afstand in die heelal, is nie die tussen ons in Kairu, of ons in die son, of die naaste ster, of wat ook al. Hy sê die grootste afstand is die afstand tussen 'n mens se verstand en sy hart. Het hierdie wyse manne, dit wat hulle geweet het, het daardie reis, daardie beweging ook gemaak. Hulle het nie net geweet van die ster nie, maar weet jy, hulle het daarop gereageer. Weet jy, en dit is die belangrikste beweging wat die woord van God ooit in 'n mens se lewe kan hê. Hoe anders as Herodes en Jerusalem en die owerstes en die skrifgeleerdes. Hulle kon kyk wat sê die woord, hulle kon glo wat die woord sê, maar hulle het nie daarop gereageer nie. Hulle het nie gaan kyk, maar waar is hier die Jesus, waarvoor ons hoor dat hy in Bethlehem gebore is. Here Jesus sê in Matteus 7:24, as iemand na my woorde luister en dit doen. Jakobus 1:22 sê, word daders van die woord, en nie net hoorders, wat julle self bedrieg nie. Mag die woord, daar die groot gaping tussen ons verstand en ons hart, oorbrug. My gunsteling story, is 'n story wat dateer, glo hulle, uit Jesus' tyd, so oud is hy, van 'n man, hy was 'n taxidermis, wat 'n voeltjie vang, pragtige voel. Toe hy die voeltjie vang, begin die voeltjie met hom te praat, en sê, ach, spaar my lewe, ek het kuikentjies in die nes. Nou, hy het nogal geskrik, want hy het nie geweet, is die eerste keer dat hy een voeltjie hoor wat kan praat. Die voeltjie sê toe vir my, ek sal met jou een ooreenkoms aangaan, ek sal vir jou 3 stukkies goeie advies gee, sal jy my dan laat gaan? Nou ja, hier is een voel wat praat, en die man sê, hoor jy so, nie is reg, as jy my 3 stukkies goeie raadsel kan gee, dan sal ek jou laat gaan. Die voeltjie sê vir hom in die eerste plek, as jy 'n goeie daad aan iemand bewys, moet dit nie berou nie. Ek dink wel, dis goeie advies. Sê in die tweede plek, sê, wat hy gesê, in die eerste plek, as iemand vir jou iets sê wat te goed is om waar te wees, moet dit nie glo nie. Iemand skud in sy kop, ja, dit klink na goeie advies. Die tweede plek, as iemand vir jou iets sê wat te goed is om waar te wees, moet dit nie glo nie. Of as jy 'n goeie daad aan iemand bewys, moet dit nie berou nie. En hy sê in die laaste plek, moet nie na dinge streef wat te hoog is vir jou. Ek en die man sê, dit is goeie raad, en hy sê toe, dit is reg, en hy laat die voeltjie vlieg. Die voeltjie vlieg tot by die naaste boom, gaan sit op 'n tak aan die onderkant. Hy sê vir die man, jou dwaas, in my maag is 'n groot kosbare steen. As jy my vandag geslag het, is die skatryk, so jy nooit weer nodig gehad het om te werk. Hierdie ou kan sy haar uit sy kop uittrek. Hy is so kwaad, hy probeer om agter die voeltjie, probeer om die voeltjie weer te vang, klim in die boom in. Elke keer as hy naby kom, dan vlieg die voeltjie net so takkie op. Hy klim toe tot heel bo in die boom, sy voet gly, hy val uit die boom, hy breek sy been en 'n arm, verstuy die ander enkel, en hier lê hy, onder die boom, in pyn. Hier kom die voeltjie afgevlieg, kom sit op sy bors. Hy sê vir hom, jou dwaas. Sê, ek het vir jou 3 stukkies goeie raad gegee. In die eerste plek, as iemand vir jou iets sê, wat te goed is om waar te wees, moet dit nie glo nie. Hoekom sal ek 'n kosbare steen in my maag hê? In die tweede plek, as jy iets goeds aan iemand, 'n goeie daad aan iemand bewys, het moet dit nie berou nie. Jy het aan my 'n goeie daad bewys, waarom het jy dit berou? Sê, in die derde plek, het ek vir jou gesê, moet nie na dinge streef wat te hoog is vir jou nie. Kan iemand 'n voeltjie met die kaal hande vang? Toe sê die voeltjie vir hom, jou dwaas, jy het met jou eie lippe erken dat dit wat ek gesê het, is die waarheid. Jy het dit geglo. Hoe groot is die gaping nie net tussen ons verstand en ons harte? Die woord van die lewende God is die waarheid. Weet jy, as ons, soos die wyse manne Jesus wil vind, moet ons leer om daarop te reageer. Ek wil in die tweede plek kom by die herders.
En ek wil 'n kort gedagte met u rondom hulle deel. Weet u, ook in hulle gedagtes was daar nodig om 'n beweging plaas te vind. Daardie beweging was 'n beweging in hulle prioriteite. Die aldaans gedink dat hulle was verantwoordelik vir daardie skape waarna hulle omgesien. Skielik, hier is die engele. Die Messias is gebore. En hulle los daardie skapies net daar in die middel van die nag en hulle is op pad na Bethlehem toe. Nou ek besef dat u en ek moet mense wees van verantwoordelikheid en ons moet weet hoe om ons pligte na te kom te alle tye en ek wil nie hê u moet dit wat ek nou gaan sê gebruik as 'n verskoning om nalatig te wees nie. Maar weet u, daar is sekere oomblikke in 'n mens se geestelike lewe wat net eenmaal jou pad gaan kruis. En as jy dit mis, is dit verby. Die blinde bedelaars van Jericho, Jesus was op pad na Jerusalem toe, hy sou nooit weer daar verby gaan nie. Dit was 'n geleentheid. Hulle kon dit so maklik mis, omdat mense sê, man, bly stil. Maar hulle het uitgeroep, Jesus seun van Dawid, wees ons genadig. Ek dink aan Martha en Maria, jy weet, dit is altyd 'n aangrypende verhaal, net voor die kruisiging van die Here Jesus, en hier is hulle, hier het Martha en Maria die geleentheid om te sit aan die voete van Jesus. Die Seun van God, die Skepper van die heelal. Dan sê in Lukas 10 vers 41, nadat Martha gekla het omdat Maria los, laat sy alleen bedien en alleen kos voorsit. Is dit belangrik om te bedien? Natuurlik. Is dit belangrik om te sien en hoeveel te meer na die Here Jesus Christus? Is belangrike goed. Maar die Here Jesus sê vir Martha, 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 jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Een ding is nodig. En Maria het die goeie deel uitgekies wat van haar nie weggeneem sal word nie. Weet jy, dit voel vir my baie keer hierdie tyd, dit is so besige tyd, daar is so toeloop van mense. Weet jy, daar is tye wat ons moet leer om stil te wees. Toe te laat dat die Here met ons tyd spandeer. Ja, ons het verantwoordelikhede, die herders is terug na die skape toe. Maar weet jy, daar is oomblikke wat die Here met ons afspraak het. Iemand het een keer by die deur vir my gesê, if you want to catch up with God, slow down. Ek wil nou 'n stelling maak. Voor 'n mens werklik vir die Here kan werk, moet jy eers leer om vir die Here nie te werk nie. Jy moet leer om iewers in jou dag in gemeenskap met hom te wees. Iewers in jou dag moet jy die tyd uitkoop. Die lewe is so gejaag. Amen. Weet jy wat het iemand een keer gesê? Hy het gesê, haas is die dood van gebed. Amen. Hurry is the death of prayer. Is ek skuldig? Ag, toch. Ons vlieg in die oggend op en ek bid elke oggend. Maar ek is nog nie halfpad deur my gebed nie, dan begin ek nou al dink, okay, ek moet nou, Here, U my help vandag, want ek moet hierdie en daai en ek wonder hoeveel geleenthede gaan nie net baie keer in die duister by ons verby nie. Maar ons nie leer, want daar nie 'n beweging plaasvind in ons prioriteite. Iewers in hierdie herder se harte moes daar 'n verandering plaasgevind het, moes hulle plek gemaak het dat die Here vir hulle iets kon doen. Hy sê in Efesiërs 5 vers 16, koop die tyd uit, want die dae is boos. Dan sê hy in vers 17, daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Kom ons vat hierdie feestyd, dis ons laaste aandiens. Kom ons maak nie die tyd wat ons af is, 'n geleentheid om besig te wees.
Kom ons maak dit 'n tyd om besig te wees met die Here. 'N Tyd om op hom te wag en te sê, Here, daar's nou nie mense om my nie. Ek hoor nou nie 'n klomp goed nie, maar ek wil by u hoor en aan u voete sit. Die laaste groepie wat ek wil noem is Maria en Josef. Weet jy vir my, en miskien kan ek daar by sit, selfs die Here Jesus Christus. Daar het 'n beweging moes plaasvind in Maria en Josef se gesindheid. Nou ek kan nie sê daar moes 'n beweging in Jesus se gesindheid plaasvind nie. Maar is dit nie treffend Filippense 2 sê dat hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in hom was. En ek wil sê as ek na Josef en Maria kyk, dan sien ek iets van Jesus se gesindheid. Nou, ek dink van almal wat beweeg het, was Maria seker die een wat die ongemaklikste beweeg het. Wie kan verstaan wat ek sê? En ek wonder baie keer, hoe reed hou jou vrou om 9 maande swanger op 'n donkie te klim en 85 myl ver af te lê per donkie na Bethlehem? Ek sal dit nie probeer nie. Nie sonder 'n valhelm en 'n mondskerm en hardloopskoene aan nie. Maar kan jy jou indink in hulle situasie? Op 'n donkie. Heel moontlik September, Oktober. Ek weet nie wat se roete wat hulle afgelê het nie. Maar die van die wat in Israel was, sal weet daardie tyd, dis warm. Die van u wat als die voorreg gehad het om 'n kindjie te dra, weet hier op 9 maande is dit in die winter warm. En hulle moet hierdie reis onderneem. Hier kom hulle in Bethlehem aan. Daar's nie 'n herberg, daar's nie vir hulle plek nie. Waar wil 'n mens wees onder sulke omstandighede? Jy wil in die privaatheid en die gerief van jou huis wees. Hulle is in 'n stal. Dink bietjie daaraan, dit was eintlik hulle familiestad. Hulle eie familie wou hulle nie ontvang nie. Daar was sekerlik baie stories gewees oor Maria. Jy kan dink. Dink jy hulle, wat is ons natuurlike reaksie in sulke omstandighede? Of kom ek vra so, wat is my reaksie in sulke omstandighede? Ons kla aan ons, murmureer. Weet jy, jy lees eintlik baie min dat hulle enige iets sê, Maria en Josef. Ek lees in Lukas 1:38, dan sê sy, hier is die diensmaagd van die Here, laat dit met my gaan, volgens die woord. Jy sien iemand wat in oorgawe aan die Here haar lewe neerlê en sê, Here, hier is ek. Dis die pad wat ek moet loop. Haar gesindheid was reg. Daar het 'n beweging in hulle harte plaasgevind. 'N Oorgawe aan die Here Jesus Christus. Weet jy, as ons maar ter harte kan neem wat die woord van die Here sê, Filippense 4:4, verbly julle altyd in die Here. Weet jy, ek dink ons gaan 'n tyd binne waar dit al hoe meer nodig sal wees om ons te waak oor ons harte en die gesindheid wat daarin woon. Om altyd in dankbaar te wees. Filippense 2:14 kom hy in daardie gedeelte. Hy sê, doen alles sonder murmurering en teespraak. Moenie beklei nie. Here, hier is ek. U het my op hierdie pad gelei as ek kan aansluit by vanoggend se boodskap. Ek is in Bethlehem, ek is nou nie in Jerusalem nie. Maar Here, ek is in u hand. Dankie daarvoor. Kom in die week by iemand. En ek weet, moeilike omstandighede. Ek vir die persoon vra, hoe gaan dit? Toe sê hy vir my, goed. Hy sê, want ek kies dat dit goed gaan. Nie omdat dit goed gaan nie, maar omdat ek gekies het, dit gaan goed. Dankie Here. U is my verlosser. Here, u is in beheer. Glo u dat God in beheer is? Weet u hoe het hulle opgeëindig in Bethlehem? Dis vir my die wonder van die Bybel. Keizer Augustus het
'n bevel uitgevaardig dat almal moes opgeskrywe word. Nou hy het dit in 14 jaar intervalle gedoen. Die vorige een, of die een wat ons definitief van weet, was in 6 na Christus. So hierdie uitvaardiging moes rondom 8 voor Christus gewees het. Nou om een of ander rede is die Jode het hulle gesloer. Nou of het Herodes was of die Jode, dit weet ons nie. Maar keizer Augustus het nie bepaal dat jy moes na jou vaderstad toe gaan. So dit was of Herodes of die Jode wat daar die besluit geneem het. En wat ek wil hê jy moet hoor is, hier's 'n klomp mense, wat klomp rolspelers, wat 'n aandeel het in die feit dat Jesus gebore is in Bethlehem. En om een of ander rede, ons weet dat die Here Jesus Christus rondom 6 tot 4 voor Christus gebore was, het hulle omtrent 2 jaar gesloer. Met ander woorde, op daardie stadium was die opdrag, gaan na jou vaderstad of, dit was ernstig. Daar was nie meer uitkomkans. Wie het al gevind dat omstandighede 'n mens baie keer beweeg na 'n plek waar jy nie gekies het om te wees nie en waar jy ook nie wil wees nie. Dit was in Josef en Maria se lewe so. Hulle het ook beweeg. Was dalk nie hulle plan en hulle droom nie. Was die Here wat dalk besluite vir hulle geneem het. Maar weet jy, die Here wou hulle in Bethlehem gehad. Nie in Jerusalem nie, maar in Bethlehem. Miskien sit u vanaand hier. U voel ook, Here, u het my teen my sin, sonder my toedoen, Bethlehem toegeskuif. Mag die Here in jou gesindheid 'n beweging teweegbring. Hier is ek. Mag jy saam met Maria sê, hier is die diensmaagd. Laat dit met my gaan, volgens u woord. Here, ek is in u hand. Romeine 8:28, ons ken dit so goed, omdat ons weet dat alles ten goede meewerk vir die wat die Here lief het, wat die Here na sy voorneme geroep het. Weet jy, dis hy wat jou geroep het. Dis hy wat jou tot hier toe gedra het. As 'n mens dink aan Elisabeth en 'n mens dink aan Johannes se geboorte, dan was dit 'n wonderwerk. Dit is asof die Here tyd teruggedraai het. Hier is 'n ou dame, vergevorderd in haar jare. Sy kan nie kinders hê nie. Sy kon nie kinders gehad het. Dit is asof die Here die tyd terugdraai, 'n wonder doen. Johannes word gebore. Nog 'n groter wonder. Hier is Maria. 'n maagd. Absoluut teen die natuur, daar het nog nooit so iets gebeur nie, en daar sal ook nie. En hier word gebore Jesus. 'N wonderwerk. Maar weet jy, hulle eindig op in Bethlehem. En as asof die Here al die omstandighede om hulle toelaat. Die Augustus toelaat om sy ding te doen, en Herodes toelaat om sy ding te doen, en die Jode toelaat in oënskynlike onbenullighede werk alles saam om die woord van God in vervulling te laat gaan in Maria en Josef se lewe. U en ek verstaan nie altyd hoekom ons opeindig waar ons opeindig. Ons verstaan nie die goeters van die lewe wat met ons gebeur. Maar weet u, dis nie belangrik wat met jou gebeur nie. Die belangrike saak is wat gebeur in ons. Mag ons toelaat dat die Here ook ons beweeg. Want weet jy, as hy weer kom, wil hy u en ek moet gereed wees. Ons moet daar wees. Maar die mense wat met sy eerste geboorte hier daar was, hulle moes almal beweeg. U en ek moet ook beweeg. Daar moet 'n beweging plaasvind in ons gedagtes. Daar moet 'n beweging plaasvind in ons prioriteite. Daar moet 'n beweging plaasvind in ons gesindhede. 'n Oorgawe, Here, hier is ek. Dan sal jy uitvind, ook jy sal die Here Jesus vind. Naby jou is die woord, in jou hart en in jou mond. Mag die Here sy woord in ons harte seën.